François, sal jy asseblief vir ons luisteraars verduidelik, wie is François Bloemhof? Anne Marie, as ek geweet het, dan het ek vir jou verduidelik. Die ding is, dit voel baie keer asof ek myself elke dag moet herontdek. Nou nie dat ek skizofrenies is nie, maar werklik, ja, jy weet, ja, ek is half aan die een kant bly dat ek myself nou nie vinnig kan opsom nie, want ek bedoel, teen die tyd wat jy daarby uitkom om dat kan doen, dan ek bedoel, wat bly oor? So ek leer myself maar nog elke dag ken en dis ook een van die redes ek kom skryf. Jy weet, daar is nog soveel verskillende nuwe stories om uit te dink. As ek voel ek begin myself herhaal, dan is dit tyd vir my om te stop. Hey François, kiese, ek hoop dit gebeur ooit. Nee, baie dankie. Nee, ek sal verveeld wees. En niks is erger as 'n verveelde skrywer nie. François, jou nuwe boek, Die Duivel Maak My Hart So Seer. In die inleiding het jy geskryf, in Suid-Afrika het ons nie regtig 'n onderskeid tussen 'n spanningsverhaal, 'n misdaadverhaal en 'n speurverhaal nie. Hier word alles sommer in een mandjie gegooi. Wat is jou presiese opinie daaromtrent? Ek voel die ding is, mense onderskei nie regtig nie. Jy weet, jy weet, speurverhale en, sê nou maar, jy het 'n spanningsverhaal met 'n bietjie komiese elemente en so aan. Dit is, ja, jy weet, ek bedoel, dan jy nog, soos hulle die krimis noem, of jy het regte misdaadverhaal wat gaan oor 'n polisieman of 'n polisievrou. Dis eintlik allemaal verskillende genres daai, jy weet, en 'n spanningsverhaal, wat my betref nog die suiwer spanningsverhaal is een waar daar glad nie een of ander misdaadondersoeker is nie, maar wanneer iemand regtig in spanningsvolle situasies verkeer, dat dit regtig 'n verhaal met spanning is. Dit is moeilik te sê presies wat dit is, en ek dink dis nie maar een van die redes hoekom mense al daai verskillende, ek wil amper sê genres, of kom ons noem dit maar die verskillende kategorieë saamgooi, dis net eenvoudiger, dan hoef jy nie te dink nie. Jy het vir Ludo gevat, en eintlik hierdie hele boek is totaal en al iets anders. Dit is, jy breek heeltemal die reëls van misdaadfiksie met Die Duivel Maak My Hart So Seer. Is jy effens aspris? Ek moet wees, want ek skryf. Nee, weet jy, die ding is, ek sê die hoofkarakter het eintlik eerste by my opgekom. Jy weet, ek wou misdaadverhaal skryf weer vir verandering, maar is baie moeilik om nie die resep te volg nie, en daar is 'n resep. Ek bedoel, enige misdaadskrywer sal het vir jou sê, en daar is so baie mense wat het reeds goed doen, dat daar geen rede vir my was om dit ook op dieselfde manier te doen nie. So ek wou 'n ondersoeker hê, as jy homself eens dit kan noem, wat, soos jy sê, nie die reëls volg nie, ek wou hom glad nie eens 'n opgeleide polisiepersoon maak nie, want dan word daar van hom verwag om die saak op te los, is ek reg. Ek wil amper dat hy, ten spyte van sy totale gebrek aan opleiding in speurvernuf, dat hy daarby uitkom, homself deur die loop van die boek, deur die loop van die reeks, soort van groot maak om sake op te los. Ludo is alles behalwe, ek weet nie wat om hom te noem nie. Hy is seker nou na Januarie 1981 'n bietjie rigting in sy lewe kry, maar hy is alles behalwe gedrewe. Wel, voor my karakters kan rigting in die lewe kry, moet ek nou weer kry. Maar weet jy, ja, dis die idee, dat die volgende boek waarmee ek besig is, speel dan af in Februarie 1981, en die derde boek gaan wees in Maart 1981. So, dis vir my lekker om vooruit te beplan, maar elke story is ook natuurlik veronderstel om op sy eie te staan. Wat niks is erger, is om met reeks 4 in met boek 4 in 'n reeks weg te val en jy verstaan niks wat aangaan nie, omdat jy nie die eers vorige 3 gelees het nie. Ek as leser gaan baie beslis wag vir Ludo se Februarie verhaal. Ja, weet jy, die ding is, dis ek het daar soveel van my inspirasie gekry by, daar's deesdae op Netflix en waar ook al is daar soveel reeks in, hè, en ek hou daarvan as 'n reeks of 'n seisoen van 'n reeks klaar maak, maar vir jou so 'n paar leidraadjies gee, jy weet, wat hulle teasers noem, oor wat volgende keer kom. So dit doen ek, jy weet, daar is so 'n paar, daar kan mense wees wat dit selfs as losdrade beskou, maar dis net ek wat so lank iets plant wat ek volgende keer gaan ontwikkel. Ons was onderhewig in die 80s aan dit wat van ons voorgeskryf is. Jy het nie regtig gesê gehad nie en jy het ook nie veel van 'n opinie gehad om te lewer nie. En as jy dit kon lewer, dan was dit nou van net afgeskiet. Jy het dit diplomaties sê met vermaak, het jy dit goed aangespreek. Ja, ek weet jy, die ding is, ek voel mens kan maar 'n bietjie diplomaties wees. Ek sal selfs myself baie keer
polities korrek noem, want jy weet, op die een of andere manier het polities korrek een skelterm geword. Ek bedoel ook nie net polities nie, mens probeer in die, jy weet, jy probeer in al jou verskillende hoedanighede, waar jy ook al uitkom, probeer jy redelik korrek, jy weet, die ding noem, maar ek bedoel in hierdie geval, ek wou half, jy weet, ek wou kommentaar lever, maar dit nou ook nie net deeltyd kritiseer nie, want wat help dit nou, om net deeltyd te sê, die mense dit verkeerd gedoen, die mense dat verkeerd gedoen, dis nie verskrikkelijk vermakelijk nie, ek wou eerstens dat mens daarom nou die boek lees, ek en geniet, dis toch hoekom mense lees, dis hoekom ek skryf, jy weet, as ek nie geniet om te, en ek sal beslis nie geniet het om iets te skryf, waar ek net die hele tyd moun oor alles wat verkeerd was nie. Nou is, ek denk hy is heeltemal te slim vir sy wereld, vir 'n wimpie, argument so daar we net, eindelijk met jou sê, ek baie lief is vir 'n wimpie, nou nog steeds, as ek associeer met vakantie, weet, as ek iewers heen ry, dan is dit lekker vir my, om daar aan te gaan, en daar die spesifieke maaltuie, ok, hulle het nou al baie verander deur die jare, maar, op die spyskaart te kyk, dan voel ek, ek is nou op pad iewers heen, en ek gaan nou geniet, en wat ook al, maar, ja, ek bedoel, ek kan my vaagweg herinner, dat ek nou nie in die boek, altyd baie bekomplementair was, oor daar die spesifieke eetplek nie, maar dis ja. Daarom ook nou nie, asof ek nou spesifiek my mes vir hulle in het nie. Gepraat van mes, jy het die omslag van jou boek, is een hart met een dolk in, wat in neonligte is. Daar is altyd een story. Ja, daar is een reden. En ek is blij jy verwijs daarna, want weet jy, as jy nou dink aan wat er goed is, associeer jy met die 1980s, en een van die goed is dat mens bijvoorbeeld associeer is, as jy nou dit gaan Google, gaan jy sien die verskrikkelike hoë haarstyle wat die vrouwe gehad het, of die shoulder pads wat die vrouwe gehad het, en so aan. Maar nou die boek speel af in 1981, en toe was dit nog nie. Maar wat in die mode nie, maar wat wel toe al in die mode was, is neon. Jy weet, neon was, lyk dit my, oral. So op elke boek gaan daar die een of ander neon iets wees. Nou, hulle gaan nie allemaal selfde lyk nie, want dit sal nou ook vervelig wees. Maar iewers op die voorblad, op elke volgende boek in die reekse voorblad, sal daar die een of ander neon iets wees. Nou, hierdie geval was dit nou 'n hart met 'n dolk deur, want dit pas by die titel. So volgende keer, wel, ek is nog nie seker wat die titel gaan wees nie, ek gaan weer aan iets moet dink wat by die titel pas. Die titel van hierdie boek, dit gooi een mens, hoor, want jy lees die boek okay. om achter die duivel aan te kom. Het was baie slim. Reg. Ek gaan daarmee met die volgende boek weer so een titel heen, nie precies so nie, want ek bedoel, dit is die soort van titel wat jy nie te veel van kan doen nie, dan raak het afgesaag. So jy moet so elke nou en dan jou titels een bietjie afwissel, maar ek van die begin af het ek geweet, ek soek nie net een woord titel, of een titel wat net sê, die wat ook al, of die wat ook al, of die wat ook al nie. Jy weet, dit moet nie net een of twee woord titel wees nie, dit moet daarom iets wees wat jou laat dink, wat gaan hier aan? So, ja. En dan is net, klink my dit het gewerk. Dit is fantastisch, dit is absoluut fantastisch, want ek het uitgegaan daarop om het te soek, en daar is letterlik net een klein verwysingkie daarna. En jy gaan dit baie maklik mislees as jy nie daarvoor gaan soek nie. So, wel gedaan. Ok, dankie. Nee, sê dankie. Wat jy wil sê? Ek soort van een titel gehad het wat jou voorbereid die feit dat dit, ek gaan nie sê die boek is nie ernstig nie, maar dit is beslis ernstige dele, en ek neem dit wel alles ernstig op, maar dit is een komiese element, en ek wou die leser daarom effens voorbereid daarop, regverdigheidshalwe. Baie van die goed het die tong in die kies. Selfs die seer goed kry sy skerp rande is gevuil in die duivel maak my hart so seer. Het jy, jy het 'n baie goeie sin vir humor, want selfs met jou, met die laaste bladsy wat jy skryf, is daar, dit is briljant. Gaan jy vir ons luisteraar sê, hoekom doen jy hierdie goed? Weet jy, ek het 'n sin vir humor, so ek, mens probeer altyd om nie, of ek voel, 'n skrywer moet probeer om nie die hoofkarakter precies soos jy te maak nie, maar daar is elemente van my in hierdie spesifieke hoofkarakter, maar hy is, ek op steroïdes, of ek sonder remme, of ek sonder 'n filter, want hy sal baie meer sarkasties wees, omdat dit ek verteller is, kan hy met absoluut enig iets uitkom, wat ek beslis nie meer sou uitkom in die werklike lewe nie. So dit het my, hoe sal ek sê, 'n vryheid gegee, wat, ja, ek nie in die werklike lewe het nie.
En toe ek nou na die tyd, nou dat ek die tweede boek skryf, begin skryf het, het ek gewonder, gaan ek nou weer sy stem kan vind, en het was dadelijk daar, het was absoluut soos 'n lig wat ek aanskakel, dit was nogal vir my openbaring. Ek hoef nie te gekyk het, hoe het ek het laas gedoen in dit soort van te copy nie, dit was net, dit het net gevloei, en dit is waarna ek mik wanneer ek so iets skryf, jy weet, 'n speurverhaal waar die beplanning, dit verg baie beplanning, want alles moet op die regte tye gebeur, en jy moet die sekere leidrade ensovoorts hê, maar as ek dit eers in plek het, dan is dit verskrikkelijk lekker om te skryf. Ek moet vir jou sê, die stake-out was daarom wraggies oulik hoor. Okay. Ja, ek kan vir ons luisteraar ja, vertel wat het daar gebeur, net so stikkie. Ek weet nou wat een karakter jy verwys, dit is een vriend van Ludo, wat oor kan die straat bly, hy is so een muscle man, en maar nog baie kinderlik en sovoorts, ek wil nie te veel van sy persoonlikheid weggee, en die rede so kom hy is, soos hy is, voor mense die boek lees nie, maar die idee is, dat dit moet spannend wees, maar die komiese element moet beslis daar wees, dat jy net so nou en dan, jy weet, ek voel baie keer in spanningsflieks, as iemand net 'n grapje hier en daar maak in die fliek self, dan is het effectief, want daarna het die kyker een bietjie ontspan en kan hy hom weer van vooraf instel op die story. En as jy nie so iets nou en dan in jou boek of in jou fliek inbou nie, dan sê nou maar in die fliek, jy wil nie hê die mense in die gehoor moet 'n grap maak nie. So jy sit maar self die grap in en speel klaar aan jy. En die uiteinde van hierdie boek van jou is geheel en al. Totaal en al iets anderster. Ek noem het 'n S-draai. Want net so, jy kan nie, ek hou nogal daarvan om vooraf te maak asof ek weet waar oor 'n film gaan. En sommer klaar die einde in gedagte kry, hier het jy my gewen. Hoor, so dis 1 François, 0 Annemarie. Ek is baie bly en nou is my uitdaging om het volgende keer weer te doen. Want jy weet met wie doen het, van die belangrikste, ek het nou gesê, ek het begin met die hoofkarakter, en dit is wel waar, maar die tweede element is, wie is die skuldige of skuldiges, en dan nog, net so belangrik, hoekom? En as jy eerst dit het, dan bou jy die rest van die story rondom dit. So ek het nie eers 'n klomp karakters geskep, alles het my verskrikkelijk lekker om karakters te skep, ek het nie eers die klomp karakters geskep, en toe besluit wat er een gaan het wees, nie, ek het geweet wat er een het gaan wees, en toe die ander bygevoeg, bygeroer. Sjo, dit is lekker, dit is nou Cluedo speel op a helemaal ja, man, ander vlak. Ek speel lekker, dit is nog steeds vir my opwindend, dit is lekker om die boek klaar te skryf en dan dit 'n maand te laat lê en dan deur te gaan en al die nonsens wat ek ingesit het reg te skaaf of uit te haal om sommer te herskryf en so aan, dan natuurlik die volgende proses is, jy stuur dit nou vir die uitgewer en jy hoop hulle hou daarvan of hulle stuur dit vir keurder of 'n leser wat nou kom het terugvoer of meer as een leser. Die moeilike deel is daai twee verskil oor sekere punte, want watter een is nou reg. Maar ja, en dan natuurlik die lekkerste van alles is wanneer die boek kom en jy kan vat daaraan. Jy weet, as jou komplementêre eksemplare kom en jy kan vat daaraan, dit is toch te lekker. François, jy is 'n gesoute skrywer, jy is nie iemand wat net gister begin skryf het nie, indien ons luisteraars nog nie van jou gehoor het nie. Jy kom al 'n baie lang pad met skryf saam. Ek wil by jou weet, hoe hanteer jy daardie proefleesers kommentaar op jou, op wat jy vir hulle gegee het? En dit is 'n alleen werk, dit is harde werk, en dit verg ongelooflik baie navorsing. Hoe lang het dit jou gevat voordat jy 'n boek uitgegee? Dat ek liewerste net dit sê, vir iemand wat dalk daar buite sit en wat nou al 'n paar keer moes deurloop. Nee, dit is raad wat ek al vir mense gegee het, is jy moet haar op jou tande hê en jy moet vasbeslote wees en jy moenie fyngevoelig wees nie. Ek het met boekskryf, daar het ek vinnig reg gekom, maar ek het eers 8 jaar lang kortverhale geskryf in tydskrifte voor die eerste een aanvaar is. Toe was dit eintlik 'n grap wat ek gemaak het. Ek het 'n ligte verhaal geskryf. Ek nie meer vir die Engelse tydskrifte. Jy weet, ek het vir hulle horror gewelddadige stories geskryf wat ek voor my siel moes geweet het, nie vir hulle reg is nie. Wat 'n vrou tydskrif gaan kortverhaal vol gewelddaad. Dit is wat ek as skoolkind vir hulle wou stuur en ek het. So ek dink hulle telkens, jy weet het hulle, maar so 'n T-break gevat en eers sit en lag vir hierdie bydrae wat hulle nou weer gekry het. Maar ja, toe, maar soos ek sê, ek het 8 jaar lank
gesukkel, regtig gesukkel voor ek eerste tydskrifverhaal geplaas het. So mense moenie sê ek het nou 'n boek geskryf en is afgekeur, my skryfloopbaan is nou verby nie. Want dis, jy weet, jy kry kritiek daarop, maar dit is ook, jy moet in gedagte hou, dis een mens se kritiek. Dalk is jou genre glad nie iets waarvan daardie persoon hou nie. So jy moet maar altyd bereid wees om kritiek te vat. Selfs as die boek uitkom, is dit nog nie bestand teen kritiek nie. Dit hang alles af van daardie persoon wat dit nou resenseer. Partykeer is jy gelukkig, partykeer is jy ongelukkig. Jy kan maar kyk op die, ek weet nie of jy die IMDb, die Internet Movie Database ken nie, waar jy kan gaan opkyk hoeveel sterre mense vir films gee. En partykeer, as mense 'n film totaal afbreek, dan wonder ek, het ons dieselfde fliek gekyk? So alles hang maar af van die persoon. Jy weet, ek voel ook elke persoon wat die boek opneem, elke leser is eintlik 'n resensent. Hulle doen dit nou net nie amptelik teen betaling nie. En ek dink elke leser bepaal ook wat hy sien en dis wat lees so lekker maak. Jy maak eintlik jou eie storie. Daar's 'n riglyn, ja. Hulle lyk almal anders. Dit is hoekom baie keer kry ek meer uit 'n boek as uit 'n fliek. Kyk, moenie fout maak nie, ek is dol oor fliek, maar met die boek moet jy jou eie prentjie skep. En so jy sit 'n bietjie meer in, so jy kry 'n bietjie meer uit. Jy weet, want jy het help werk aan hierdie storie, jy het help werk om dit te visualiseer. Terwyl 'n fliek voer jou mee en jy kyk na daai beelde, jy kyk na die verskillende akteurs en wat hulle doen en daar's 'n klankbaan musiek wat jou help deur enige toneel. So met 'n fliek hoef jy niks te doen, jy hoef net daar te sit. Maar met 'n boek, jy weet, ek voel dit ontwikkel jou, jy leer is jy kry eintlik meer uit die storie. En jy het ook 'n klankbaan in Die Duivel Maak My Hart So Seer. Dit is baie ja. Prominent. Hou jy baie van en musiek? En hoe lekker was dit? Ja, ek is dol oor musiek. Ek sit gewoonlik elke Vrydag op Facebook, sit ek 'n obskure maar fantastiese liedjie noem ek dit. En dit is dan, dikwels is dit ou liedjies, dis nie altyd ou liedjies nie, maar jy weet, ek luister palmusiek. Dit is, jy weet, die radio's altyd aan in die kar. En nou nie radio Overberg nie, want julle is 'n bietjie ver van my, maar jy weet, daarom nog steeds radio. Ek dink jy sou dit vreeslik geniet het. Ek dink maar net toe ek die boek gelees het, toe dink ek, weet nie, daar's iets wat, as dit jou genre is waarvan jy hou, dan ek en jy definitief dieselfde era. Dit was vir my baie lekker om daai musiek te herontdek. Jy weet, om te kyk wat waarna het mense geluister in Januarie 1981 en dan verwysings na die liedjies in te sit. Jy weet, aan die een kant in flieks dikwels skep hulle 'n sekere atmosfeer deur 'n liedjie te speel op die klankbaan. Jy weet, dit is basies wat ek hierso doen, maar ek bedoel daai liedjies sou wel gespeel het wanneer iemand in 'n kar klim of wanneer iemand by 'n restaurant instap. So ja, ek wou dit deel van die storie maak. Dit moet nou ook nie net my navorsing, enige skrywer se navorsing, jy weet, dit behoort nie net bo-op te sit nie. Dit moet deel van die storie wees. En daai breinstringe wat uit daai kassette uitkom, as daai besigheid kom vas. dit gaan ek vervolg. In die eerste boek het die kassette het Bruce Springsteen se The River, die album The River, jy weet, die kassetspeler het hom gevreet. Nou in die volgende boek gaan hy dit weer probeer speel, hy het dit in 'n soort van reg getrek, maar wat dan gebeur het dikwels is wanneer jy by daai stukkie verbykom, dan speel die liedjie wat aan die ander kant van die bandjie was. Dan speel as ek 'n stukkie daarvan, dit is verskriklik weird om dit te moet hoor, maar ja. Ek glo nie iemand gaan verstaan as hulle nie weet waarvan ek en jy nou praat nie. Nou die eerste ding wat ek gekoop het vir my toe ek begin werk het was 'n platesentrum, 'n musieksentrum, dit was die naam. Ja, en dit was nou die ding waar Cliff Richard het sy longe uitgegaan. En neem ek aan jy het plate versamel. Ek het of maar gekoop in die geval. Ek het baie gekoop. Dis iets wat ons verloor het, daai versamel instink. Hier agter my, jy kan dit nou nie sien nie, maar hier staan 'n geweldige klomp 7 singles en hier is CD's en hier is langspeelplate en wat ook al. Jy weet wat, ek het nooit van die goed ontslaag geraak nie. Hulle is nog alles hier. Maar deesdae niemand versamel meer goed nie. Jy weet jy bestel die MP3 oor die internet en so aan en dan sit dit iewers op 'n wolkie en hy raak weg. Dit is soos fotos op jou selfoon ook. Ek bedoel nou dat niemand meer fotos laat uitdruk nie. Die goed raak net eenvoudig weg en jou herinneringe raak weg daarmee saam. Tegnologie is baie goed. Ek is baie lief vir die tegnologie, maar daar is paar gevalle waar ons die tegnologie
nou te vinnig aangegryp het en dan verloor jy sekere goeders. Jy is te haastig om te wys jy is worth it en jy is cool en jy weet hoe hierdie goed werk. Maar ek bedoel, daar is 'n rede hoekom die ander goeders dekades lank gewild was. En ongelukkig het die lewe ook so 'n soort van so geraak. Ja, alles is tydelik. Alles is tydelik en virtueel. Nou kyk, ek soek self nie 'n klomp, ja, in die een asem sê ek soek self nie 'n klomp papier om my nie, en in die volgende asem kyk ek hoe lê die papier hier gesaai en so, en dis toch maar nog lekker om papier te hê om iets uit te druk en so, en, maar ja, ek kan verstaan, nie, sê, het nie so baie pakplek in hulle huise nie, of hulle wil nie hê nie, of ons word geleer, jy moet niks klatter rondom jou hê nie, maar klatter is goed. Dit is nog steeds vir my lekker om by mense se huis in te loop en te kyk wat is op 'n serie rak of wat is op hulle boek rak, terwyl ek kan tog nie hulle vra, wys vir my jou iPad so te kan sien wat 'n musiek het jy daar. Fransja, ek wil vir jou sê vreeslik dankie. Ja, Annemarie, baie dankie. Nou dat jy Fransja Bloemhof so klein bietjie beter leer ken het, hoop ek jy skaf sommer vinnig vir jou Die duiwel maak my hart so seer aan om te lees.